Die Bybel vertel vir ons baie ware verhale van God se besig wees met mense. Die Bybel is gevul met ware dramas waar God ingegryp het en ingestap het en 'n geweldige impak gemaak het op mense se lewens. Ek dink ons kan almal daarvan getuig. Ons kan almal ons eie getuienisse lewer oor wat God vir ons gedoen het in ons lewens. So God se doen dinge in mense se lewens en in die wêreld is vir eeue bekend en vir eeue gedokumenteer deur mense. Ons lees in die Bybel van 'n gebeurtenis wat plaasgevind het ongeveer 3250 jaar gelede. Toe God gehoor het, toe God se ore bereik het van hierdie klein niks seggende, niks werd, arm, onbekende volkie met die naam van Israel, wat in 'n baie slegte situasie is in Egipte. God het hulle gekerm gehoor, sê die Bybel. Hulle gehuil, hulle gekla oor hulle slawe lewe daar in Egipte. En dan verras God hulle. En hierdie ingrype van God, hierdie wonder ingrype van God verras 'n mens vandag nog. God verras hulle met wonderwerke, met die 10 plaae. Hy verras hulle met hierdie uittog uit Egipte. Hy verras hulle met 'n besondere leier. Hy verras hulle met die pad deur die see. En dan vir 40 jaar lank in die woestyn gee hulle kos en water en blyplek en sy teenwoordigheid en sy veiligheid en sy gebooie, sy vriendskap, sy verhouding, sy hart gee hy vir hulle. Julle kan hier in my hart kom woon. Julle is my volk en ek sal julle God wees. Uiteindelik dan vat hy hulle uit daai woestyn uit en dan sien ons nog 'n klomp wonderwerke, byvoorbeeld die een by Jeriko raak waar daai mure mekaar val en hulle die stad inneem. En uiteindelik die beloofde land ontvang waarvoor nie gewerk het nie, wat hulle net ontvang het. Van hulle tot hulle is die volk van God. Van 'n massiewe minus tot 'n massiewe plus. Van niks werd tot baie werd. So wat 'n verrassende God aanbid ons. Dat hy hulle liefhet en hulle so versorg vir soveel jare ten spyte van hulle ongehoorsaamheid en ondankbaarheid en opstandigheid. Dit klink amper te goed om waar te wees. En ons sê mos in die lewe, as 'n ding te goed is om waar te wees, dan is dit ding te goed om waar te wees. En dan vra ons nou, wat is die vangplek? Wat is die catch? En dan kan ons ook vra, wat is die vangplek? In God se wonders, in God se aanbod, en God se liefde, God se bewoondheid oor hierdie volk en sy betrokkenheid by hulle. En ook God se betrokkenheid by jou en my. God se ewige plan vir jou en my. God se reddingsaksies vir jou en my. Wat is die vangplek? God is nie 'n skerm nie. Ons lees baie keer op ons boodskappe op ons fone en lees ons mos, jy het 'n miljoen rand gewen. En as jy met hulle kontak maak, wat ek hooplik jy nie doen nie, maar mense het al, dan sê hulle vir jou, betaal net R10.000 in hierdie rekening in, dan kan ons daai R1 miljoen vir jou oorplaas. Jy sal saamstem dat God die enigste God is. En dat hy opreg is in sy bedoelings. Dat daar geen bybedoelings is nie. Dat daar geen vangplek is nie. Die enigste vangplek is, en dit lees ons in Exodus 20. Exodus 20, daarby vers 2 en 3, waar hy vir die volk sê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy sê vir my, sê maar, dis nie 'n vangplek nie. Dis in geval 'n feit, daar is geen ander God nie, man. Daar is net een God, die God van die hemel en aarde, die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Maar hoe is dit dan?
As dit so is wat die waarheid is, dat daar net een God is, dat die mensdom oor die eeuwe heen duisende dooie gode gemaakt het en aanbid het. En steeds doen. Kom ons noem een paar, die me, myself en I God. Die selfbeheptheid God. Die ek God. Die ek wil hê God. Die ek sal nie verander nie God. Die ek sal nie vergewe nie God. Die ek kan nie verander nie, ek is maar so gemaak, en ek is nou maar eenmaal bombasties, en ek is eenmaal nou ongeskik, en ek is eenmaal nou agressief, en ek praat nou maar eenmaal met my kinders so. Dis hoe dit is. Ek is ek, en ek is die koning van my eie wereld, die king of my own universe. Die geldgod, die seksgod, die welisgod, die God van begeertes, die dwelmgod. Daar is die politieke gode. Daar is die silverdoekgodinne en gode. Daar is die verhooggode en godinne. Ja, daar is begeertes en daar is drome in ons hart en ons gedagtes wat God uitskuif, wat God vervang, wat ons meer najaag, meer tyd aan spandeer, meer droom as oor God. Rick Warren sê in sy treffende boek, Doelgerigte Lewe, Purpose Driven Life. As daar iets is wat belangriker is, meer gesog is, meer begeerlik is in ons lewens as God, is daai goed afgode. Wat is dit? Wat is dit ook in jou lewe of in my lewe? Ons ken ons eie lewens. Ons ken ons eie belangstelling, ons ken ons eie hart, ons ken ons eie gedagte, ons ken ons eie fantasie, ons eie begeertes. Kom ons noem een voorbeeld. Hoeveel mense op aarde se alkohol bydra is groter as hulle godsdienst bydra. So wie is jou God dan, as dit so is? Die God waar na ons die meeste dors, is toch ons God nie waar nie. Hopelik is die God waar na ons dors. Al versadig verkoek hy ons elke dag, dat ons nog steeds dors na hom, en sy teenwoordigheid in ons levens vier, in die feit dat hy met ons die pad stap, en ons het raak sien, is dit so dat ons nog steeds, al les hy ons dors, nog steeds een dors het na hom, en om aanbid as die God van hemel en aarde. Want ons weet, alle ander gode en afgode, mensgemaakte trekgode soos die Bybel daarvan praat, het vangplekke, slegte vangplekke, nadele, vreselike nadele. God echter het net voordele, geen vangplek nie. En daarom is Exodus 20 vers 3, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie, waarskynlik die mees belangrike woorde in die Ou Testament. Want is tot ons eie voordeel en vreugde. Jesus Christus, wat ook God is, kom en hy sê self, later van tyd toe hy hier op aarde was, Matteus 22 vers 37, jy moet die Heere God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. So as ek en jy God ken, verander hy jou. As ek en jy God lief het, verander jou lewe. As ek in jou God glo, verander ons lewens vir ewig. So die voordele is oneindig, is onbeperk, is onbegrensd. Ons moet allemaal as lewenslese, as lewenslogo, as bumpersticker van ons lewensmotors te hê. Jy mag geen ander gode hê nie. Behalwe die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees.
Want wat zal met mij gebeuren als hij voor een oomblik zijn hand oor mij toemaakt of mij al wegtrek? Wat zal met mij gebeuren oomblik als hij van mij al wegkijk? Wat zal met mij gebeuren als hij sierstof om mijn kop wegneem? Wat zal gebeuren als hij zijn genade van mij al wegvat, zijn vergifnis van mij al wegvat? Als hij liefde van mij al weggeneem wordt? Dat is ik nou en eeuwig baie diep in die moeilijkheid. Mag ons God aanbid met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand, al ons krachten. Mag ons geen ander goede voor sy aangesig hê nie. Mag die Here vir ons seën met onsself ondersoek in die verband. Kom ons bid daarvoor. Here, baie dankie dat u vir ons ook hierdie ernstige saak op soveel plekke in die Bybel bekend maak. Jy mag geen ander goede voor my aangesig hê nie. Here, ons bely ons skuld daaroor. Dat ons so baie keer onsself en ander en goeders in die plek aanbid en verheerlik en najaag en nastreef en begeer. Vergewe ons daarvoor. Heer, ons het berou daarvoor. Dit verwoes ons levens en benadeel ons levens en het klou aan ons vast en het vernietig ons levens. Dit neem soveel vreugde uit ons levens uit weg. Bevry ons daarvan, zodat ons u sal dien met alles wat ons het, dat u ons enigste God sal wees. Seën ons daarmee met die inwonende werking van die Heilige Gees. Amen. Wonderlike dag verder. Tot ziens.